Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics. Goeiemôre. Ek is besig om in hierdie lekker groot braaipan groente te soeteer, want vir my is groente 'n baie opwindende deel van die ete en dikwels lekker om dan ook die belangrikste element amper te maak van 'n ete en terloops 'n bietjie vleis by te sit. Ek weet daar's mense wat nie met my saamstem nie, maar dit bly lekker om met 'n verskeidenheid van groente kreatief te wees in die kombuis. Ek het nou 'n murgpampoentjie, eie en sampioene wat hier soeteer en ek gaan 'n klein bietjie van die gesnyde tomaties ook daarby sit. Jy kan natuurlik groot tomaties ook in blokkies sny vir die doel. En dit is 'n resep wat ons uit Cooking from the Heart oorspronklik gemaak het en die groente is toe in die oond gerooster. So jy sou ewe suksesvol die groente in die oond kon maak as jy selfs 'n groter hoeveelheid op 'n slag wil maak of dalk ander soort groente bysit. Iets soos patats of botterskorsie is besonder lekker in 'n geroosterde groentemengsel en dit werk baie goed in die oond. So jy kan besluit hoe jy dit wil voorberei. Die basiese resep is dieselfde. En die ander ding wat lekker is, is dat dit by soveel ander geure pas. Jy kan speserye saam met groente gebruik, jy kan kruie gebruik, jy kan soos nou vandag 'n bietjie suurlemoensap, olyfolie en balsamiese asyn gebruik. En dan wanneer ons dit voorsit, gaan ek 'n bietjie pesto daarmee saamsit. So groente het die vermoë om verskillende geure ook te help dra en op die manier 'n gereg elke keer anders te laat lyk. Nou nog 'n bestanddeel wat ek saam met hierdie groente gaan soeteer is eiervrugblokkies en dit is iets wat mense dikwels oorvra. Ek skil nooit die eiervrug nie en in hierdie geval gaan ek ook nie sout voor die tyd oorgooi nie. So jy kan dit net so deel maak van die hele mengsel en dit dan soeteer tot alles lekker sag is en deurgaar natuurlik. En soos ek sê, jy kan 'n groot hoeveelheid maak, want die idee is dat jy dit dan nou vir 'n bygereg, vir 'n aandete miskien gebruik, en natuurlik ook genoeg het om vir 'n kosblik te pak. En vandag se groentemengsel gaan ek in slaaiblare, groot botter slaaiblare toevou soos 'n pakkie, amper soos 'n wrap wat ons al voorheen gemaak het, maar in hierdie geval dan nou 'n glutenvrye opsie, omdat daar die blare die vouwpakkie gaan word en nie iets met 'n deeg nie. So hierdie groentemengsel wou ek nou net gou vir julle wys hoe ek dit voorberei. Ek sal nou verder gaan daarmee. Hier is 'n klaar gemengde hoeveelheid daarvan en julle sal oplet dat ek boontjies bygesit het. Nou ons het boontjies al op verskillende maniere gebruik en hierdie is geblikte haricotbone wat jy dan nou in 'n winkel kan koop en dit natuurlik baie vinnig en gerieflik maak om dit by so 'n groentemengsel te sit juis vir 'n vinnige aandete of dan nou om dit in 'n kosblik te gebruik. Die droë bone produsente organisasie het 'n wye verskeidenheid van bone en selfs lensies wat wel in geblikte vorm ook beskikbaar is. As jy 'n blikkie koop, let tog op daarna dat die blikkie nie 'n duik in het of 'n roesmerk aan het nie. Dit gaan verseker dat jy weet dat die inhoud van daai blikkie nog steeds in 'n goeie toestand is. En is baie interessant dat wanneer die bone so geblik word, die voedingswaarde daarvan ook behoue bly. Partymal dink mense 'n geblikte produk, soos 'n droë boontjie of 'n lensie, het sy voedingswaarde verloor omdat dit gaar gemaak is, maar dit het inderdaad nog steeds die gesonde elemente deel daarvan. So dis perfek as die bron van proteïen in hierdie pakkies dan nou vandag. As ons hulle net nou vou, kan ons bietjie gesels oor al die ander elemente wat deel kan wees daarvan. So 'n resep soos die ene wat ons nou hier gebruik vandag, is 'n baie goeie voorbeeld van die tipe resepte wat ons in die Cooking from the Heart reeks resepteboekies vind. Want ons gebruik natuurlike bestanddele om geur te gee. Ek het nou hier byvoorbeeld 'n bietjie gedroogde origanum wat 'n mens kan deel maak van die mengsel. Ons gaan met suurlemoensap geur, gaan 'n klein bietjie balsamiese asyn gebruik en dis alles maniere waarop jy die natuurlike smaak van die groente na vore bring sonder dat jy dit doodgooi soos ek altyd sê met 'n klomp ander elemente. 'n Geroosterde groentemengsel is regtig veelsuidig en in die tweede helfte gaan ons dit dan nou op 'n interessante manier verpak in 'n slaaiblaar. En die ATKV borg vir ons hierdie maand elke week 'n baie mooi Afrikaanse woord en slaai is nogal 'n interessante een, want as ek praat van slaaiblare wat ek wil plant en ek sê ek plant slaai, dan verwys ek na die plant. As ek sê ek eet slaai, dan is dit die klaar voorbereide gereg
En dan kan een mens natuurlijk nou ook nog praat van slaaiblare of blaarslaai. So daar is verskillende baie mooie Afrikaanse beskrywings daarvoor, maar meer oor slaaiblare as ons dit net nog gaan gebruik in die tweede helfte. Ek sien julle net nou weer terug in die kombuis. Ek het in die eerste helfte een baie lekker geroosterde groentemengsel gemaakt, sommer in een groot braaipan, en toe geblikte bone by geroer as die bron van proteïen. En nou gaan ek dit in slaaiblare toevou as een lekker lichte middagete, in plaas van bijvoorbeeld een toevou pakkie wat dan nou uit deeg bestaan. Groente het die voordeel dat het een verskeidenheid van geure kan complementeer. Ek het nou dit gaar gemaakt met een bykie olijfolie en balsamiese asyn. Die twee samen is altijd baie lekker. Hier is ook een bykie feta kaas en pampoenpitte bygesit of pampoensaad. En dan wanneer ek dit in die blaar skep, sit ek een klein bykie pesto by. Nou, ek het net nou verwys na slaaiblare en dit is vir my baie mooi Afrikaanse woord en die mens kan verwys na blaarslaai. Toe ek een kind was, was kropslaai, soort van die enigste soort of die woord wat mense na verwys het en het na ijsbergblare verwys. Deesdae was daar botterblare en allerlei ander soorte wat een mens kry. Maar vir hierdie pakkies is het belangrik dat jy die botterslaaiblare gebruik, want dit is sag genoeg so dat jy dit kan opvou. Anders gaan jy nogal sukkel. En as jy 'n kop koop, het jy ook groot genoeg blare om dan nou daarvoor te gebruik. So ek het nou 'n lepeltjie vol van die mengsel hierin. Die stingelgedeelte het ek effens geknak sodat ek hom kan oorvou. Ek het 'n bietjie pesto bo-op geskep en dan gaan jy nou sulke pakkies vir iemand inpak om dan nou lekker by die werk te kan geniet. Sit miskien maar 'n vurk ook in die kosblik, want dalk is dit nodig om dit so te eet. Die alternatiewe manier om dit te pak is om die blare individueel in te pak en dan 'n bakkie met die vulsel sodat die persoon dit self daar sommer met 'n vurk of 'n lepel kan opskep en dan nou so kan geniet. So ek gaan gou-gou nog een vul. Een van die dinge wat vir my nogal belangrik is, ook as ma, is om my kinders van kleins af gewoond te maak aan groente as deel van hulle etes. En of dit nou in die vorm van slaai is en of 'n mens dit op hierdie manier voorsit of dalk aanvanklik individuele groente soos wat hulle daarvan hou, bly dit belangrik dat hulle van kleins af dit leer eet. So daar is baie verskillende maniere waarop 'n mens dit ook vir kinders interessant kan hou. So moedig hulle aan en maak dit asseblief deel van hulle etes van kleins af. Jy kan nou soveel pakkies voorberei soos wat nodig is en soos ek sê, jy kan dit selfs apart ook inpak dat die persoon dit self aan mekaar sit by die werk of as dit dan nou vir 'n kind miskien makliker is om dit so te eet. En as die blare idee jou nie geval nie, skep net die mengsel in want daar is iets uit elke voedselgroep klaar hier ingesluit. Altyd 'n peselappie by 'n kosblik is vir my 'n goeie idee. Hier het ek 'n bakkie met neute. Jy kan selfs 'n seisoensvrug inpak. So maak dit vir jou gesin interessant en maak die werk vir jouself ook maklik. Want as die groentemengsel voorberei is, dan is dit sommer net 2-3 minute, dan het jy 'n lekker mengsel om in te pak. Die resep is op my webwerf beskikbaar of gaan loer op Facebook. Heerlik eet hierdie week, geniet die week en ons sien mekaar volgende keer weer. Mooi bly. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics.